Welkom by hierdie week se AMT Ekonomiese Oorsig saam met Prof Waldo Kriegel. As jy wil weet wat aangaan in die ekonomie, is die plek om te wees. Ons sien daar's nou rede om positief te wees en gesels ons of nog 'n rentekoersverlaging wel op die tafel is. So maak seker jy mis nie 'n minuut nie. Die rand versterk die afgelope week na R18.22 per Amerikaanse dollar, staan op R20.67 teenoor die euro, R24.29 teenoor die Britse pond en op R11.77 teenoor Australiese dollar. Die Brent olieprys daal dan ook die afgelope week na $61.39 per vat. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat nou ons markte beïnvloed. Welkom by hierdie week se ekonomiese oorsig saam met Prof Waldo Kriegel. Ons gesels natuurlik weer wisselkoerse, rentekoerse, nuutste inflasiesyfers. Baie welkom Prof. Dankie Johnny, dit is lekker om met jy te wees, ja. Waldo, ons het gesien die rand het redelik sterker verhandel oor die afgelope week. Oliepryse is redelik af. Eerstens, kom ons begin maar dalk weer by die ou vraag. Wisselkoers, kan ons sien dat hy verder gaan versterk en oliepryse nog af? Daar's 'n sterk moontlikheid, Johnny. Met hierdie versterking van die rand was omtrent terug waar hy was voor die groot Liberation Day tariefaankondigings. En dit is nie net omdat die dollar swakker is nie. Ek het vinnig gekyk na die diksie. Hy is die laaste week, bietjie meer as 'n week, basies gelyk teenoor hulle, die ander mandjie van geldeenhede. So hierdie is die rand wat versterk. So dis nie slegte nuus nie. En daar's nie groot nuus wat hierdie nou binnekort kan dryf nie. Met monetêre beleidskomitee sit eers weer einde van die maand. Die begroting is aan die gang, maar dit is nog 2 weke om te gaan. So miskien dryf hy so 'n klein bietjie sterker. Hoekom? Ek dink almal wat geskrik het en verkoop het dalk na die aankondigings, sien nou dat daar's met ander dinamiek aan die gang. Een van die groot bekommernisse vir ons was tariewe op motoronderdele, wat 'n groot uitvoerkomponent is na die VSA toe, en daar's nou gerugte dat president Trump vir dit 'n uitsondering gaan maak. Daai 25% tarief wat hy aanvanklik wat nou in Mei maand sou begin het, gaan lyk my daar gaan uitsonderings op het wees. Ons weet hy het al 'n klomp uitsonderings gemaak rondom elektronika uit China uit. So miskien is daai impak bietjie kleiner, en dan kan jy maar weer terugkom in Suid-Afrikaanse aandele, Suid-Afrikaanse effekte. En die RNE is bietjie meer stabiliteit. Ja, dit het eintlik goed afgespeel, gegee die onsekerheid wat daar was. Daar was ek dink meer onsekerheid as wat ons dink. Op 'n stadium was dit dalk baie nader aan 'n opbreek as wat mense gewoonweg sou dink. En dit op die oomblik is alles nou stabiel. Mens kry die gevoel uit die media uit, die partye voel, kom ons kry hierdie begroting deur en dan kan ons oor die proses vir die volgende ronde praat, dat dit meer konsulterend is, dat ons begin praat oor 'n besnoeiing, maar dit klink nie asof iemand nou weer 'n keer 'n arm gaan probeer draai en die begroting nog 'n keer uitrek nie. So ek dink as daar 'n sinvolle kompromie op die tafel is, sal ons kan voortgaan oor 2 weke. Ek praat, kom ons bly sommer nou, ons is nou by die begroting, kom ons bly sommer daar, oor 2 weke word die nuwe begroting dan nou ter tafel gelê. Wat is die verwagting wat daar gaan uitkom? Iewers moet besnoei word. So die bureau het 'n interessante stuk gehad oor van watter tipe bedrag praat mens. Die 13,5 wat die gaping is wat hulle nou van praat vir hierdie jaar. Dis nie so groot krisis nie. SARS het bietjie ekstra geld ingevorder verlede jaar. So 'n groot deel daarvan kan uit dit betaal word. Maar dis omtrent 75 miljard oor die 3 jaar periode wat daar nou nie voor geld is nie. En om dit uit te krap is nou moeiliker gesê as gedaan. Daar's 'n paar interessante syfers. Hier 'n stukkie papier daarvoor. So blou ligbrigades, BBP beskerming, kan jy oor die 3 jaar so 1 tot 2 miljard rand spaar. Dit wat jou nog nie 'n groot ding maak in 75 nie. Dan is daar ander goed, soos as jy die loonrekening net met inflasie verhoog, nie bo-inflasie nie, spaar jy nog so 7,3 miljard rand. So dis darmal iets. As jy die oordragbetalings, grants, so verhogings op inflasie hou, spaar jy 1,6 miljard. So as mens hierdie tipe syfers hoor, kom jy nie sommer net by 75 uit nie. Daar moet ergens 'n groter besnoeiing plaas. En dit is moeilik. So gelukkig hoef hulle dit nie. En dis wat hulle uit
wou probeer kry. Dis reg, ja. Dit sou nou die BTW koersverhoging sou daai opgemaak het oor die 3 jaar. Saam met die feit dat daar nou nie 'n aanpassing vir blokkruiping was hierdie jaar nie en so voort. Maar hulle hoef nie daai volle 75 nou te vind nie. Hulle kan nie die dinge 'n bietjie aanskop en sê kom ons kry net eers die 13,5 vir hierdie jaar se begroting en dan in November maand sê ons waar gaan ons die res uitkrap. Ja. So daar is 'n groep binne die regering, hulle is soos die tegniese advieskomitee, hulle afkorting is GTAC, wat iets soos 200 hersienings van besteding gedoen het sedert 2012 of iets in daai lyn. Maar hulle bevinding is daar is geld om te sny, maar dit vat bietjie leierskap en politieke wil. Net om 'n hersiening te doen en te sê, hoorie, ons dink soos jy betaal 40% te veel vir die geboue wat jy huur. En jy kan 2 miljard rand 'n jaar spaar met dit. Iemand moet dan gaan en sê, maar ons gaan daai huurkontrakte opgee en ons gaan goedkoper huur. Ja. En hulle sê weer baie keer dit is 'n projek wat 'n regeringsdepartement bedryf het, klomp verskillende doelwitte. Dis nie net kom ons lewer die diens nie, dis ook kom ons bemagtig spesifieke groepe. En dan die oomblik as jy nou by hulle hier, dan is dit duurder. Wow. Of jy kom ons werk net met klein besighede. Hulle is duurder. Ja. En so daar is 'n premie ingebou in jou sosiale doelwitte wat jy nou probeer bereik terwyl jy ook probeer om Dit is nie net so eenvoudig as om te sny altyd nie. Ja. Andrew Donaldson het hy was vroeër by die tesourie, ek dink hy's nou by Kaapstad Universiteit. Hy het 'n interessante ding gesê wat hy sê die groot geld lê eintlik in die sogenaamde buitebegrotingsinstellings, dit soos die werkloosheidsversekeringsfonds. Hulle kry inkomste, maar hulle rapporteer nie aan die parlement oor hoe hulle al hulle geld bestee nie. Ja. En daar is nogals bedrae wat jou oë laat water. As jy sien, salarisverhogings, dienste verskaffers wat hulle betaal, begrotings verdubbel in 'n jaar. Dan dink jy so, wow, nêrens anders gebeur dit nie. Ja, dan moet dalk net so 'n bietjie. Hy sê wat nodig is om te kyk is na hulle padongelukke fonds, PRASA, al hierdie ander ouens wat net so buite die begroting en die parlement se toesig lê. En daar kan jy nou regtig besnoeiings maak op 'n groter skaal as dalk natuurlik ek dink die lang termyn is om te sê kom ons kyk hard na wat moet die staat doen om die ekonomie te laat groei. Het ons 'n departement van oorlogsveterane nodig? So, is al so 'n departement. Okay. Ja. Is nie vir my met 'n minister. Leer ons elke dag iets nie. So jy weet en dat mense regtig deur die lys gaan en sê die moeilike besluite moet nou uiteindelik gemaak word. Kom ons fokus op die goed wat gaan lei tot investering en sakevertroue en maak die jeugontwikkelingsfonds baie kleiner. Ja, byvoorbeeld. Sjoe, nee, dit gaan baie interessant wees en oor die volgende 2 weke dink ek gaan ons dalk so 'n bietjie meer nuus uit dit uit toe kry, maar ons gaan weer as met jou gesels oor die begroting wanneer hy dan nou ter tafel gelees en wat jou gevoel is rondom dit. Ek wil gou kom by inflasie spesifiek. Ja. Faktore wat ons plaaslike inflasie nou kan dryf. Ons sien die wisselkoerse af, oliepryse ook af, moontlik nog bietjie af, wat redelik laag bly. Maar ons het nou die groot olifant in die vertrek wat Amerika se resessie moontlik of laer groei, China se laer groei. Kan dit en daar is sprake dat hulle moontlik hulle rentekoerse kan laat sak. Hoe gaan hierdie inflasie, ons laer inflasie saam met Amerika se laer rentekoerse, hoe lyk ons paadjie vorentoe vir die jaar? Ek dink as mens net op die syfers kyk, dit kyk so 'n bietjie terug. Mens kyk nou nie na vandag se pryse nie, dis so 'n maand 2 terug se pryse, maar is die argument daar vir 'n rentekoers sny? Ek weet die reële koerse is hoog, inflasie is laag, die drywers van inflasie sien jy nêrens nie. Ek dink die beleidskomitee is maar konservatief. Hulle sal voel die effens hoë rentekoers strook met die gedagte van hoër rentekoerse internasionaal, ons hoë risiko's, daardie tipe van ding. En in hulle agterkop is die gedagte om die teiken te verlaag. Met daai idee is nog nie dood nie. Dis net al die ander drama het nou gemaak het ons vergeet het dat die reservebank wil nog graag die teiken verlaag. Wat is hulle laer teiken? Hulle het nog nie gesê waarvoor wat sal hulle dit dan wil maak nie. So hulle kyk nou na die middelpunt van die teikenband op 4.5. Wil hulle die hele teikenband afskuif of wil hulle 'n teikenpunt stel en sê okay, die nuwe teikenpunt is 3.
Ja. So hulle, dis nou alles onder 'n bespreking, maar as jy so iets wil doen, is nou 'n goeie tyd, want inflasie is klaar laag en die goed wat druk kan plaas op inflasie is feitelik nul. Ja. En die Amerikaners lyk of hulle gaan sny, maar dit beteken dan dat ons koerse waarskynlik nie veel sal afkom nie, want jy moet nou half jou koerse hoog hou om by hierdie laer teiken te hou oor die volgende jaar of 2. So dis iets wat ons rentekoerse dalk bietjie hoër kan hou as wat almal verwag. Ja. En die IMF en hulle het nou hulle onlangse verslag uit wat hulle sê, hulle sien as gevolg van hoë staatsskuldvlakke bly die koste van langtermynfinansiering relatief hoog. So in vergelyking met die voor-COVID periode is dit effens hoër. En ek dink ons bank hou dit ook maar in die agterkop. Ons kan nie uitpas uitgaan met dit op die langtermyn. Gegee waar lê dit goed? Wat is jou verwagting vir rentekoers aanpassings in Suid-Afrika? As jy nou jou kop op 'n blok moet sit, as ek nou ja, beste geval is die risiko's lyk of dit minder gaan wees. Inflasie bly laag, 25 basispunte iewers hier in die middel van die jaar. Ek dink nog een dalk nog een. Okay. Niemand praat van 2 nie. Ek dink dit sou nog as 'n groot stap wees. Hulle sal dalk eerder meer strategiese goed wil doen rondom die teiken as om net koerse verder te sny. Groei in Suid-Afrika lyk maar onder druk. Aankope bestuurdersindeks af. Die vraag wat sê hoe voel besighede oor sakeverwagtinge vir die volgende 6 maande? Daai is nou af. Daai syfers lyk nie vars nie. Maar nou weet daai syfers nie as gevolg van die Trump tariewe wat ingekom het. Ja. En daai statistiek wat amper nou eers in die mark inkom en die mark het al eintlik deur daai goed gewerk. Ja, ek sien dit in die beurs. Die beurs is weer terug omtrent waar hy was. Nou dis hoor om die waarheid te sê. So maar groei vooruitsigte lyk nie so wonderlik nie, maar nou weet ons die Reserwebank gee meer daaroor om inflasie laag te hou as wat hulle doen om groei aan te pol. So met inflasie laag kan hulle dalk sê, maar kom ons gee 25 basispunte dat ons dan met die groei so bietjie help. Maar dis nie, ek dink hulle fokus is eerste inflasie voordat hulle sê maar wat doen ons vir groei. Wat sou jy gedoen het? Kom ons vra dit. As die begroting 3 suksesvol kan afkom met 'n oortuigende storie en ek dink op 'n goeie besnoeiing, ons kom by die beleggers kan sien die RNE is nou ernstig oor wat gedoen moet kom. Dit in Amerika sny hulle rente. En Amerika sny, dan kan ons sny. Want ek dink amper ons het net so 'n hupstootjie nodig om die ekonomie op daai effens hoër groeipad te kry wat ons aan die begin van die jaar voor gehoop het. Maar nou dinge verlangsaam, mense begin bietjie moed verloor, vraag is onder druk. Dit is eintlik net nuwe voertuigverkope wat niemand kan verklaar nie. Dis nou 'n paar maande in 'n ry op. So weet jy wie koop hierdie nuwe voertuie nie, maar ek ry nog lekker ou kar. Maar so dalk so ietsie om daai positiewe momentum uit uiteindelike suksesvolle begroting uit 'n moontlike sny in Amerika net daai effense hupstootjie te gee. Dit dan die tydsberekening vir dit sal reg wees. Om nog 'n keer te wag, hou dinge maar bietjie gedemp. Maar nou weet ons hulle is konservatief. En sal eerder versigtig wees en later jammer wees as om 'n kans te vat. Ja. Ag baie dankie, baie interessant geweest Waldo. Skakel in volgende week wanneer ons weer gesels oor die nuutste gebeure in die ekonomie en hopelik dan bietjie meer nuus het oor waantoe die begroting op pad is, maar altyd interessant en insiggewend om met jou te gesels. Baie dankie. Dankie Johnny. Dankie. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek sit al die skakels in die beskrywing onderaan. Ek is Dr. Johnny van der Merwe, dankie dat jy ingeskakel het en sien weer volgende week.